Het julle ook so 'n haelstorm gehad soos ons gisteraand? Jesus ouens, ons het 'n mamoewiese haelstorm gehad. Soveel so, ek het net voor 12 toe hardloop ek na Poenie toe en ek skree vir hom, ek sê, "Poen, die karre." Terwyl ek hardloop om die hek oop te maak, hardloop die arme kind om die karre een vir een onder die afdak in te trek. Ouens, haalkorrels so groot. Die paar wat my getref het, nee, dit het gevoel soos klippe. Arme Poen, ek wonder of die kind vandag 'n duik of twee weg het. Ek het nou eers gestop laat ek my storie kan klaar vertel, anders verloor ek my draad. Maar dit laat 'n mens dink aan die storms van die lewe. So gaan ons almal maar deur verskeie storms. Party van ons emosionele storms, ander finansiële storms, ander fisiese storms wat ons almal maar moet oorbrug. Jy weet, en daarby dink ek aan daai woorde wat sê God sorg vir die mossies, en dit is so. Ons moet net ons bekommernisse opdra na Abba Vader. As jy my nie ken nie, my naam is Monica. Ek is 'n ma met 4 seuns. Ek en 2 van my seuns woon in Mountain View, Pretoria. Ek is 'n paralegal van beroep en 'n digitale bemarker. Maak nie saak met watse storms jy worstel nie. As dit 'n finansiële storm is, of 'n emosionele storm, of 'n fisiese storm, ouens, daar is oplossings daar buite. Finansieel kan ek vir jou sê, is daar 'n uitweg. So het ek afgekom op die Legacy Builder, digitale produk wat bemark word. Hy betaal in dollars. Jy werk slegs 2 ure 'n dag. Jy werk nie jouself dood nie. Jy het 'n automated system wat vir jou 24/7 werk. En daarby kry jy 'n website, 'n done for you website wat klaar getoets is. Jy het nie eens nodig om hom te toets nie. Ons werk hier met crypto en trading, enige van daai goeters, snaakse van die goeters nie. En dis ook nie 'n piramideskema nie. Daar's geen derde man betrokke nie en jy kry nie kommissie nie. Jy verdien 100% profijt en al die geld word aan jou rekening betaal. Reply vir my, storms, en ek stuur vir jou met graagte al die inligting wat jy nodig het sodat jy kan begin om jou finansiële situasie te verbeter.